sodat ons voedselsekerheid in ons land het. En hoe moet daai model werk om die boer op die grond te hou wat dit aanbetref? So gaan ons die chemische maatskappye kry om te sê, ek is nou eintlik hierdie oes sit ek in vennootskap in saam met die boer, ek vat die risiko, dieselfde risiko as vir die boer vat, want ek gee die tegnologie, so ons weet dit, en natuurlik goed wat ons as TLE as moontlik te maak, so as ons op die oude geoes het, dan weet ek die boer, die minimum wat hy terug het in sy sak is ten minste volgende jaar sy insetkoste. En ek dink dit is die uitdaging na modelle wat moet gekyk word, om die tegnologie te gebruik uit ondervinding, en ek koop my produkte ook aan by Laeveld Agrochem. Daai kundigheid is ongelooflik, maar daai bestuur van die risiko op die ander vlak is die uitdaging, en dit is die ene wat ek dink wat nodig is om saam na te kyk. Die landboubedryf moet gaan kyk hoe moet landbou anders te lyk vir die toekoms, sodat ons boer op die plaas kan hou, dat hy volhoubaar kan boer en dat hy op die plaas kan bly. Baie dankie Louis, ek wil graag vir die mense vra, as daar enigeen is wat julle wat 'n opmerking wil maak of 'n vraag wil vra enige tyd vir enigeen van ons is julle welkom. Gee net vir ons 'n aanduiding en julle is welkom om dit te doen. Ek kan net sê soos ons in die begin gesê het, ons praat van 'n uiteenlopende pakkie van goed wat vir 'n boer op sy tafel lê, wat hy moet verreken ten opsigte van sy risiko's. Ons het dan meerendeel sover gefokus op die hele kwessie van die produksieproses, wat uit die aard van die saak belangrik is, produksiefaktore gaan bestuur, soos wat ons dit eintlik tradisioneel altyd geken het. En interessant, jy het ook nou vir my die ding ten opsigte van tegnologie baie mooi gestel, Phillip, dat jy dit korrek moet gebruik, want ek dink tegnologie kan vir jou later 'n lekker speel, dan word my kos jou geld. En ek dink 'n mens moet seker maak dat jy dit reg doen. Nou as 'n boer nou gaan kyk na die produksiefaktore, en ons altyd tradisioneel gesê, dis grondstowwe, arbeid, kapitaal en dan die ondernemer. En die ondernemer moet daai ander drie bymekaar bring in winsgewendheid. Maar deesdae kan ons sê, baie ekonome sê dit dan al vir jou, jy moet tegnologie en mechanisasie as 'n 5de produksiefaktor bysit. Want in 'n groot mate het hy begin inbeweeg in die arbeidsomgewing in 'n sekere sin totaal vervang. Ander plekke het hy dit net eenvoudig aanvullend gemaak. En jy kan dit nie negeer nie. Hierdie 4de industriële revolusie het ons met 'n bom getref en dit is inderdaad so. En of ons daarvan hou of nie, hy is hier om te kom en hy kom om te bly. En jy wat winsgewend wil wees en moet wees, anders dan gaan jy volgende jaar nie meer daar wees nie, sal na hierdie goedes moet kyk. Ek het die voorreg gehad om so 3 weke terug in Israel 'n landboutegnologie konferensie by te woon. En daardie lande is regtig kilometers ver vooruit ten opsigte van nie lande nie, daar Israel spesifiek, om in daai bar woestyn ongelooflike produksie te bewerkstellig deur middel van kennis, navorsing en tegnologie. Ek was verstom oor die besproeiings maak dat hulle gaan kyk op welke metode hulle ook dan al die peste en die pla betyds identifiseer en dit aanspreek. En ek dink dit is belangrik dat enige boer wat in produksie is, moet weet, die uiteenlopendheid van hierdie goed wat jy moet bestuur, het omvangryk geraak. En daarom dink ek is dit so dat 'n boer vandag nie meer op sy eie kan staan en dink ek gaan maar aan nie. Die kundigheid is daar by mense soos Laeveld Agrochem, maar ook op ander plekke, in verskillende dimensies. En mens moet na hierdie goed gaan kyk op 'n kollektiewe wyse. Oor die ander risiko's wat ons het, soos die kwessie van veiligheid, en die hele kwessie van die onseker beleidsomgewing, met onteiening sonder vergoeding wat vandag se tyd 'n baie groot vraagteken na die tafel toe gebring het, is die antwoord dat 'n mens maar moet vir mekaar sê, is ek betrokke by 'n struktuur wat namens my hierdie goed kollektief gaan bedink. Ek as individu kan nie hierdie goed op my eie hanteer nie. Ons moet in gemeenskappe na veiligheidsplanne kyk, ons moet gaan kyk na die beleidsomgewing, en ons moet dan daardie saam kollektiewe bedinging gaan bewerkstellig om 'n meer rasionele en logiese volhoubare hoe vorentoe. Dit beteken, kry die beste kundigheid, evalueer dit, ontleed dit, kry dit uit soveel as moontlik plekke, en dan moet dit van toepassing gemaak word op my spesifieke plaas. Want ek maak die stelling dat die een plaas is al klaar verskillend as die plaas reg langs aan. Elke plaas is 'n besigheidsentiteit in sy eie reg, en daar moet hy sy eie besluite kan neem. Want die bestuurder se kennis en vermoë is al verskillend. Net dit op sigself maak dit 'n plaas nie soos die buurman se is nie. Ons het gister hier voorbeelde gehad van iemand wat vir ons gewys het oor die kwessie van grond, wat 'n 10 meter van mekaar af grondmonsters geneem het. En jy kan nie glo, wat is die verskil van dit alreeds ten opsigte van die praktyk nie. So 'n mens moet weet, ek het my unieke plaas, ek moet hom bestuur en ek moet al die risiko's kon verstaan. Ek weet nie of jy nog iets verder daarby te voeg het nie.
Ja, dis absoluut die waarheid. Mense is so geneig as mense na mense lande kyk, dat die mense aanvaar die gronde is rooi en dit met ander woorde alles dieselfde is, maar mense vergeet baie kere dat die gronde kan rooi wees, maar aan die onderkant van die gronde is daar verskillende varierende vlakke van gronddiepte en die klei inhoud, en dat is alles faktore wat bepaal hoe groot jou spens is waaraan jou gewas verbou moet word, wat bepaal hoeveel water beskikbaar is, en dit is die grootste beperkende faktor, dit gaan oor gewasverbouing. Julle het dit reg gesê, ons streef daarna om ons finansiers ingeligte te stel nie, maar mense plaas het verskillende gronde wat verskillende produksies het, en dienooreenkomstig is daar gronde wat bo die gemiddeld presteer van die omgewing. So moet my nie in die blokkie in plaas en sê, maar die industrie sê dat in hierdie omgewing is dit 'n 4 ton area as 'n voorbeeld, maar jy het die vermoë 7 of 8 ton af te haal. Dit is moontlik. En vir hulle, vir die finansiers te bewys, deur die tegnologie te gebruik en te sê, maar finansier daardie persoon meer geld, omdat die gronde definitief beter is, en daar sal vlakkies wees waar dit dan minder is. En terecht ook gesê dat, wanneer mens kom by die ekonomie van skaal, is dit so dat, as jy 'n kommoditeitsproduk produseer, wat op SAFEX verhandel word, is jy afhanklik van die prys wat na jou kant toe kom, en dit fluktueer volgens die opbrengs wat gerealiseer word in die land, en dit is 'n baie onsekere ding. Maar as dit enigstens moontlik is, moet jy kyk of jy 'n nisproduk kan produseer, wat vir jou op die einde van die dag 'n produk het, wat jy 'n hoër inkomste kan realiseer, as wat die industrie het. Met ander woorde, jy kan 'n kommoditeitsproduk, dan is daar 'n groot, dan kry jy 'n hoër prys vir jou produk. Ja, ek dink die beginsel is diversifiseer, so daai nismark om by te kom. Ek dink krities van wat ek moet bykom, wat jy gesê het, vir jou om te boer soos jy nou sê, moet jy gaan oor die boekhouder. Jy moet goeie inligting hê, jy moet historiese inligting hê, wat jy kan gebruik, en wat jy gebruik om te bestuur. En ons is besig om te praat met insetfinansiering, en hoe ons risiko daardeur kan verskans, en veral daar, is dit krities, dat wanneer jy met die versekeringsmaatskappy praat, dat jy weet, hy wil weet, wat was die opbrengs die afgelope 10 jaar, op daai spesifieke grond. En nou dag toe ons met die praat, een van die assessore, toe sê, dit het goed gewerk, en hulle was in die kol met die gebied waar die boer goeie statistiek gehad het, maar toe gaan die boer en hy hier iets soos 200 hektaar stuk land by, wat daar geen data op is nie. En hulle verseker daai land op dieselfde basis as dit wat hy die 10 jaar se statistiek het, en waar hy die 10 jaar 5 ton of 4 ton gegee, wat hy ook gelees geleer het. So ek dink, om tegnologies te boer, moet jy bybly met wat op jou plaas gebeur, en hoe die omstandighede verander, en wat jy gedoen het, hoe was die weersklimaatstoestande daarmee saam, en wat alles bepaal het om by 7 ton uit te kom, en dit te vergelyk met die jaar wat ek 5 ton opbrengs gehad, so dat jy weet wat moet ek volgende jaar doen. So ek dink daai goed is die maklike goed. Die moeilike goed is die goed wat ek net van gepraat het, hoe versprei ek die risiko, en gaan ons bedryf kan verander om anders te dink oor landbou in die algemeen. Want die realiteit is, ons boere, as min boere wat vandag kontant kan boer, en sê ek, die geld is in die bank, as jy R7.000 per hektaar insetkoste het, en jy plant 1.000 hektaar, is dit R7 miljoen wat jy in die bank moet hê, as jy kontant kan boer. Dis nie klein geld nie, en die meeste boere moet dit gaan op die mark gaan soek, teen 'n hoë koste, en daarom dink ek, een van die verskansings is risiko, insetkoste finansiering, waarmee ons besig is, en ons hoop om dit uitgerol te kry. Maar ek wil so iets anders te bybring oor tegnologie, en ek dink ons moet boere ook versigtig wees, wat hulle hierdie tegnologie wys, en dit was nou besonder op baie gefokus op jou citrus, wat hulle om die besprekingsbehoeftes bepaal, sit hulle sensor in die stam, en dan meet hulle die beweging van die vog in die stam, of die water in die stam, en dit bepaal wanneer hulle moet besproei. En dan kom jy, as jy met die mense praat, en daar was 4 of 5 van hierdie maatskappye, en elkeen sê, as jy dit doen, dan het jy 10% verbetering op produksie, en as jy dat doen, het jy 10% op produksie, en as jy al die goed op die ouende, en jy vat hulle allemaal saam, dan moet jy 200% verhoging op produksie, en dit werk glad.
Op die ou ende moet hierdie goed wat jy insit en wat jy doen, moet vir jou help om meer ekonomies te doen. Ons moet nie gaan vir die tonne wat ons boer nie, ons moet vir die wins gaan. Ek moet meer winsgewend wees en ek moet kan bekostig om daai tegnologie in te sit en dit vir my geld in die sak beteken. En ek dink, as in Suid-Afrika nog tekort skiet, ons grootste risiko in Suid-Afrika of krisis dink ek is water, om water te gaan bestuur, en ons boere is nie 100% nog ingestel daarop nie. Ek dink Suid-Afrika is ver voor in die ontwikkeling van sy besproeiingstegnologie. Ons probleem kom veral in seker in ons droë lande, waar jy van reën afhanklik is, hoe berg ek my vog? En dis een van die grootste risiko's wat daar is. Ek moet my bietjie reën wat ek kry, moet ek berg in die grond, my grond se kwaliteit moet so wees, dat ek dan 'n opbrengs het met daai minimum reën wat ek kry. So, wat is die maksimum opbrengs wat ek gaan kry met die reën wat ek kry? En dit is die uitdaging. En ek weet nie, met dit wat julle het, of die tegnologie wat jy van weet, hoe ons dit gaan doen. Ons het ook gepraat met Weerbureau, wanneer plant ek klimaatsverandering wat het aanpak het op ons landbouproduksie, hoe bestuur 'n boer klimaatsverandering? Die modelle sê vir ons gaan dieselfde reën kry, maar ons gaan groter storms kry, so jy gaan dieselfde reën in net 2 of 3 groot storms kry, en is jou boerdery praktyk nie sodanig is, jy loop al die water weg, jy het geen vog in die grond nie, en dit land in die oseane. So, daar's 'n klomp risiko's, maar ek dink van die grootste risiko's vandag is om ons boerse risiko, dat almal nie, ek dink dis een van die modelle, die mega boerderye, nie mega boere nie, maar mega boerderye, en Bennie kan daar 'n bietjie oor uitbrei, uiteraard vanmiddag daaroor. Ek gaan miskien al net vandag net die ding noem, ons gaan vanmiddag die laaste lees en gaan ons juist daarop fokus, maar ek gaan net die gedagte hier neersit, en dit is dat ons sê vir mekaar, dit gaan oor winsgewendheid, en daarom doen ons al hierdie ander dinge op die oomblik reg om by winsgewendheid uit te kom. Jy kan die beste plan in die wêreld maak, maar as jy nie wins maak nie, gaan jy nie volgende jaar daar wees nie. En daarom is dit vir ons belangrik, en een van die risiko's wat ons ook het, en jy het dit nou genoem, die hele kwessie van die ekonomie van skaal, maar ook waardetoevoeging binne in die plaas. En ons gaan moet begin dink uit die vierkant uit, en die gedagte wat ons hier begin rondskop, en ons sê nie, dit moet so wees nie, dit is 'n voorbeeld, dit is 'n scenario, daar kan beter voorbeelde wees, is om te sê, kom ons sê 10 boere in 'n spesifieke omgewing van hande, hulle haal die binneheininge af en hulle begin, ek spot altyd, ek het self een Fiat 640 trekkers gekoop, en 'n 4 plantertjies, en ons skryf ons nou optimum toerusting. Nou draai die plantertjie nie na elke 200 meter nie, maar hy draai na 2 kilometer, want ons plant nie nou meer net 400 of 600 hektaar nie, nou plant ons as boere saam. 10 boere wat saamwerk, en verskeidenheid van boerderypraktyke daar binnekant, kommuniteite. Die ou wat die beesboer is, gaan aan daarmee. En die dag as hy wil voer aankoop, koop hy by sy medeboere binne in die, ek noem dit 'n koöperasie, ek hou van die entiteit, dit kan enige entiteit wees, en jy koop onder mekaar jou produkte, so ek hoef nie my mielies teen X-prys te verkoop, en die ander ou moet dit teen X+++ weer gaan terugkoop nie. Nou begin jy waarde binne in jouself toevoeg. Die dag as jy saai, as jy saaiboer, dan kom help ek jou tapkar ry en 'n dieselkar en wat ook al als nodig is. Die dag as ek kalfies wil onthoor, dan kom help 4 van julle my. Hoeveel arbeid het ek nog nodig? En nou begin jy mekaar se hande vat. In die gemeenskap hou hierdie 10 boere almal op die plaas. Dit word 'n mega boerdery, nie 'n mega boer nie, wat almal uitgekoop het nie. Hierdie 10 ouens help nog die gemeenskapslewe, die skool, die kerk en al die kulturele dinge aan die gang hou. En so begin jy dan waarde toevoeg. Nou begin hierdie boere by 'n punt kom, ons het kapasiteit. Nou gaan ons beter navorsing kennis inwin. Ons gaan beter vergelykings tref met mekaar. En ons gaan op daai basis mekaar se vermoë ook na 'n hoër vlak toe beweeg. Ons kan later 'n meele opsit en ons eie meel begin bemark in die plaaslike omgewing. So kan ons aangaan en aangaan. Dat ons bietjie begin kyk na modelle van hoe kan ons risiko oorbrug. Ek dink die grootste negativiteit van wat ek nou gesê het is ons boere se denke. Ons boere is tradisioneel, ek sê dit self, want ek is ook daar, en misloopmense, ek moet op my eie misloopie kraai. En ons gaan daai kopskyk moet maak as ons landbou wil laat lewe. Onder andere, dit is die soort van denke wat ons gaan begin openbaar, om ons risiko's op verskeidenheid van maniere te begin versprei, verskans en te oorbrug. Om voorkom, dat ons op die einde van die dag onsself op die plase kan hou, en dat ons winsgewend kan wees, en ek dink dit is belangrik.
ja, mense koop hardloop so hier so rond, want nie so baie goed is nou gesê, maar in kort wat ek hier so sien is dat dit is absoluut 100% waar. Water is een van ons mees beperkende, heel waarskynlik die beperkendste faktor, en waterkwaliteit begin al so sleg geraak, dat dit al ons uitvoervrugte negatief beïnvloed, want daar is rol en goede wat in die water beland, en dit begin ernstige probleme raak. Die groot ding is dat jy weet wat reg gesê, daar is net soveel reën. As jy 'n droëlandboer is, beteken dit die Here vind vir jou soveel water, en jy moet daarop uitkom dat jy die om te kyk na daai ene wat die hoogste kilogram graan vir elke millimeter reën kan produseer. En interessant genoeg is dat ons proewe gedoen ook om te kyk hoe verskillende cultivars reageer op voedingsstatus, want sekere cultivars kry jy nog dit gaan oor hoe die plant tegnologies ontwikkel is, minder blare, so hy gebruik minder om vog om homself te onderhou, en meer wat in die grane gesit, so die verhouding van graan tot die materiaal is daarso, maar daar is ook van hulle wat beter reageer op sekere voedingsstatus, en hoe ons dit navors om te sê, wat is daar ideale voedingsstatus, sodat jy die plant kan kry om die water optimaal te benut. En die ander ding is rondom tegnologie is as jy met tegnologie nie het gebruik om 'n kosuitgawe vir jou te wees. Die tegnologie moet vir jou geld bring, en dit is 'n stelselmatige proses wat jy stelselmatig inbring. Jy begin nie deur die Rolls-Royce te koop en elke liewe faset te vat nie, maar basiese goed is die belangrikste vir my is om gronde te klassifiseer, om te weet wat jy op die grond. Selfs as jy gronde koop, is dit nodig dat iemand wat 'n grondkundige was, die grond se potensiaal bepaal het, want dit bepaal wat die waarde wat jy gebruik het. Dit kan nog gewone grondkundiges wees met 'n grondboer wat vir die grond klassifiseer, wat ek dink is die belangrikste. En dan die tweede ding wat ek sal sê is die voedingsstatus van die grond, die variasie van voedingsstatus binne die grond, want dit bepaal hoe jy een van jou dierste insette wat kunsmis is, reg kan aanwend. Dit help nie meer net om van hoek tot kant, omdat ek 'n 4 ton potensiaal het, 2 sakkies van 'n ding te plant nie. Daar's plekke waar dit meer moet wees, en gee vir daai wat presteer meer, want hy kan dit regverdig. Die ekonomie van skaal is absoluut die waarheid. As mense ons boere naas net kan kry om dit te kan doen, sal dit windgat wees, maar die ekonomie van skaal beteken ook dat daar's baie kapitale toerusting, om 'n boerdery aan die gang te kry, is daar baie toerusting nodig om 'n boerdery aan die gang te hou, en dit is nodig dat as jy dit doen, dat die kapitaal evenredig versprei word op 'n groter oppervlakte, en daai sal maak sin. En ongelukkig wil ek die NIS ding inbring, want ons het nou die program ook daaroor. Dit beteken nie vir die wat op 'n kleiner skaal is dat jy nie kan boer nie. Dit beteken nie jy moet 1000 hektar om 'n sukses te maak. Jy kan in jou agterplaas 'n boerdery aanpak. Ons noem dit 'n NIS, en dan kan jy, daar's nie baie kompeteerders nie, so jy produseer iets wat jy dit in totaliteit produseer wat in jou hande gevat, en jy kry 'n goeie inkomste daarvoor. Net een opmerking maak, en ek sê baie dankie, het gesê dit gaan nie net oor grootte nie, dit gaan oor effektiwiteit. Ek dink een van die risiko's is veral jy het gevra van sitrus of ons vrugte uitvoere is residue. Om te kom by sagter chemikale. En julle is in die chemiese bedryf of in die pes- en plaagbeheer. Ons mag nie meer sê stop in die bestuur, gewasbeskerming. Hoe is dit besig om te verander van 'n chemie kant af na 'n biologiese kant? Ek dink want dis een van die risiko's. Hulle maak ons nie dood met ons kwaliteit van ons vrugte nie, hulle maak ons deur die beperkings op residue, stoot hulle so op. Ons moet ook gaan kyk dat dit so, wat julle kom uit die oesbeskerming uit, hoe is dit besig om oor te beweeg na biologiese beheer toe? Ons sê ons doen 'n geïntegreerde program, want die biologiese gedeelte is iets wat nuut is, en dis die sagter opsie om te gee, maar is altyd nodig, wat 'n mens partymal het jy so hoë besmetting dat jy uitklopaksie jy nodig het van 'n gewasbeskermingsproduk. Die industrie is so streng dat daar so baie van die aktiewe bestanddele net nie meer gebruik moet word nie, want sy afbreekperiode is net eenvoudig te lank en die toksisiteitsvlak daarvan is te hoog. So die biologiese produkte word in kombinasies, noem dit geïntegreerde programme, ingetrek verseker, maar iets so kleins, soos wat mense altyd aan dink hier, dat selfs deur 'n goeie stofbeheer toe te pas, kan jy kry dat jou effektiwiteit van jou chemie wat gebruik is, want daar waar jy stof op jou plante is, kry dat jou predators, jou natuurlike predators nie kan bydra en help om die plaag te beheer nie. So ons begin al selfs om ons plaag te hanteer. En iets anders wat mens ook kan dink is, wanneer 'n mens
vir alles mens bome plant soos ouders weet ek, is iets wat tot 5-6 jaar kan vat vir jou voordat jy 'n boompie kan kry, en dan vrek dan nog 'n paar van hulle, en dit wil mens nie graag hê nie, is om te kyk na, daar's polymere gelle wat beskikbaar is, wat jy letterlik 'n gel kan aanmaak soos wat in die baba se doek is. Die verskil is net dat die baba doek trek dit op en gee dit nie terug nie, die gel is dieselfde beginsel, maar hy laat dit weer vry. Om dit te gebruik om daai dierboompie wat jy so lank voor gewag het, te kan vestig, want dit is ook 'n water, hy hou die basies die water na by die wortelsone, om dan sulke goedjies te kyk en dit hoef jou nie arm en been te kos nie. Jy weet nie, ons aan einde se kant staan, ek wil tog hoor as daar enige opmerking of vraag is wat enige iemand wil vra, is jy baie welkom om dit te doen. Ons sal graag van ons kant af die bal help rondskop, want ons almal soek na volhoubare landbou, en landbou is vol van risiko's, en dit gaan daaroor van hoe om die risiko te identifiseer in die eerste plek, en dan planne te maak, om die risiko te verskraal proses. Maar dit is die realiteit van landbou, dat jy so uiteenlopende dilemma's het. Ons sit op die oomblik in die weste van die Vrystaat, in 'n Wildfontein omgewing byvoorbeeld, met 'n hele klomp boere wat werklik waar nou diep in die nood is. Dis boere wat 3-4 jaar in 'n ry droogte gehad het, en dan kyk van hulle nog ook heeltemal weggeslaan geraak met al die een spesifieke jaar. En ek bedoel, wys my die boer wat 4-5 jaar in 'n ry genoeg binnevet het om finansiëel daai insetkostes wat so hoog en so duur is op sy eie te kan dra. Dis net fisies nie moontlik nie. En nou is ons op die punt van dat daar's bitter baie boere vandag in Suid-Afrika wat nou uitgefaseer gaan word, en is van ons beste boere denkbaar. Ek praat met een van daai boere. 6 jaar terug het hy 10.000 ton mielies gelewer. Hy is onderweer. Net as gevolg van omstandighede totaal buite sy beheer. Dit is die hartseer van die saak. Dit is ook om die Suid-Afrika op die oomblik baie sterk kyk na 'n risikoverspreiding, 'n risikoverskansing, en te kyk wat kan die waardeketting doen om seker te maak dat hierdie primêre boereproduksie is. Want kom ons wees eerlik met mekaar. Jy kan jou hele insetkant vat van die waardeketting en die landbouwaardeketting, al die verskaffers om hierdie boer in produksie te kry. Daarna kan jy kos op die tafel, omdat daar 'n kommersiële boer is wat produseer, en nog meer wat winsgewend produseer, want anders is hy volgende jaar nie daar nie, en wat dan? En ek dink die mense het nie groot genoeg begrip vir die verantwoordelikheid wat die hele samelewingsorde het om ons kommersiële sektor gestabiliseer te kry nie. Ek wil die voorbeeld noem, en ons sê dankie vir 'n bedryf wat die tree gegee het. Ek is nog nie seker wie almal daar wat gedoen het nie, maar die katoenbedryf het nou gegaan en gesê, wat is nodig vir die kommersiële boer dat hy winsgewend is, sodat ons as vleismelenaars en almal 'n bestaanheid kan maak. En hulle het by mekaar gekom en hulle het mekaar gesê, kom ons hanteer hierdie saak op hierdie manier, dat ons seker maak, ons gaan ons primêre produsente gaan ons in produksie hou. En ek dink dit is die soort van denke wat ons vanuit landbou nou gaan al hoe meer moet genereer, om seker te maak, ons gaan landbou laat leef, want dit is krities noodsaaklik om Suid-Afrika te laat leef. En die mense besef dit nie aldag nie. En dit is die werk wat ons op die oomblik baie sterk kan doen. Ons sê dankie vir instellings soos Laeveld Agrochem met ongelooflike navorsing en insette. En so ook so gefokus met geen uitkoms van volhoubaarheid nie. Maar dit is die ideologie wat nou ongelukkig ook daai risikobedreiging vir ons teweeggebring het. Ons moet ons daarin nie laat onderkry nie. Ons moet positief vorentoe bou. Ek wil graag vra dat ons aan einde se kant toe staan. Ek wil vir elkeen van die sprekers op so 'n geleentheid gee, en dan gaan ons die saak daar laat. Dan ben jy miskien net so 'n opsomming vir my as ek daarna gaan kyk. Ons het gehoor, en ons sê tegnologie is daar, dit kan die boer help, en dit kan hom help om hom volhoubaar op die grond te hou en sy risiko minder te maak. Aan die ander kant sit ons met die ander dilemma van die boer moet alleen van hierdie risiko's dra, en ek dink die uitdaging is hoe hanteer ons dit? En die oplossing is ons die waardeketting moet met mekaar praat, en om by die oplossing uit te kom, moet almal in die waardeketting by mekaar kom om te kyk hoe hou ons die boere op die grond. As ek nie reg gesê het, as daar nie 'n boer op die grond is nie, dan is daar nie plek vir enige iemand wat volgende in die waardeketting is nie. Dit is 100% waar wat julle almal by besluitnemers en insetverskaffers, en ek weet jy al doen baie moeite om hierdie klomp by mekaar te kry, soos wat ek nou genoem het van die voorbeeld van dat die grondkundige moet praat met die voedingskundige, besproeiingskundige en so, saam met die gewasbeskermingsouens,
is dit ook belangrik dat die finansierdes, die insetverskaffers en alles 'n holistiese benadering en oplossings bring na die tafel toe om ons boere volhoubaar te laat maak. Ja, vriende, ons sê julle baie dankie. Ons het gister net hier in die tent die langsaan ook 'n lesing bygewoon. En daar het hulle gesê, jy weet, verminder die risiko, verhoog die wins. En ek dink dit is wat ons almal moet nastreef. En dit is nie so eenvoudig nie, maar dit is ons uitdaging. En dit gaan ons doen deur regtig waar hande te vat. Ek dink ons het te lank en te veel silo's apart gefunksioneer en maar aanvaar, daar sal iemand wees wat my produk gaan koop as ek 'n insetverskaffer is. As hy nie meer daar is nie, en ons het 'n Afrika-patroon van landbouvestiging gekry, dan gaan die waardeketting aan die insetkant wens, het ons nie maar na ons kommersiële boere vinniger en meer betyds gekyk nie. Maar ons moet 'n balans doen, want op die einde van die dag moet almal wins maak. Ons sê julle baie dankie vir julle teenwoordigheid en baie sterkte verder. Daai saak is by TLE op die tafel en daar is 'n besluit geneem onlangs dat tussen 'n finansieringskoöperasie, 'n landboukoöperatiewe bank gaan vestig binne TLE en daai besluit is reeds geneem om daai roete te gaan. Net vir die wat hier so is, daar almal praat oor onteiening sonder vergoeding. Die tweede laaste lesing vanmiddag doen ek oor onteiening sonder vergoeding en dan praat Bennie oor die miskien oor mega boerdery soos jy belang so stel daar. Kyk net op die program hier soos 20 oor 2 as ek reg is.